Hou 'n Sabbat. Eksodus 23 vers 12 sê: 6 dae lank moet jy jou werk doen, maar op die 7de dag moet jy ophou werk, sodat jou beeste en jou donkies kan rus en jou slavinne se seuns en die vreemdelinge kan asem skep. Die Nuwe Testament skryf nie die Joodse Sabbat vir nie-Joodse gelowiges voor of die Joodse wet hoegenaamd nie. Daarom hou ons nie 'n Joodse Sabbat nie, maar handhaaf bloot die Sabbatsbeginsel. Na 7 dae se werk trek ons 'n streep en rus heeltemal. Om Nuwe Testamentiese redes hou ons dit gewoonlik op die eerste dag, Sondag. So 'n Sabbatdag hou vir ons baie voordele in, fisies, psigies en geestelik. Werk meer intentioneel met jou Sabbatdag. Breek totaal met jou werksdinge en fokus weg. Fokus op rus en herstel, op jou gesin, op die Here. Vier dit feestelik. Steek 'n Sabbatskers aan, gaan saam kerk toe, maak jou ete spesiaal, seën jou kinders. Maak 'n paar reëls. Besluit op 'n rustige en stil dag sonder stryd of twis met iets spesiaals. As jy die Sabbatdag so vier, sal jy jou werk Maandag sterk kan begin. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, verhoed dat ek 7 dae lank met werk besig is, hetsy fisies of in my gedagtes. Help my om 'n behoorlike rusdag in te werk, 'n dag van ontspanning en herstel, van viering en vreugde, 'n dag gevul met U. Amen. Die Here seën jou.